Goeie nuus vir armes. Lukas 4 vers 18 sê: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die goeie boodskap aan arme mense te verkondig. Jesus maak hier Jesaja se profesie oor die Messias van toepassing op homself. Die Messias se koms is goeie nuus vir armes, gevangenes, blindes en verdruktes. Jesus sê dat die armes salig is, omdat die koninkryk van God aan hulle behoort. Hy sê die armes en ander behoeftiges word na die feesmaal genooi, dat die ryk jong man sy geld aan die armes moet uitdeel, dat die manier waarop armes hanteer word belangrik sal wees in die oordeel. Dit is dus 'n gegewe dat die verkondiging van die evangelie ook 'n baie praktiese komponent het. Dit moet inderdaad ook goeie nuus wees vir armes, siekes, verdruktes en lydendes. So word die waarheid van die evangelie bewys. William Booth, die stigter van die heilsleer, het gesê: "You can't preach the gospel to a hungry man." Ja, as die evangelie nie die wêreld om ons transformeer nie, is dit geen evangelie nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons, u kerk, om die wêreld om ons te impakteer en te transformeer. Ons is immers die sout, die suurdeeg, die lig vir die wêreld. Gee ons u liefde om iets te doen aan die lyding om ons. Amen. Die Here seën jou.